Hierdie is nou een van die fancyste strate hier in Montevideo, of die meeste geld wat hier rondloop. Hier is allerhande baie mooie karre, goeie restaurante en spoggerige winkels. En jy kan sien, hier is vir iets verkeer. Hierdie ouens ry, hier hoed niemand vir niemand nie. En kyk hoe rustig is dit. Kyk hoe damn skoon is dit. Daar is nie die benoude bedreigde gevoel wat jy kry as jy net in ons stede rondloop nie. Kyk hoe loop hierdie verkeer. Hou net aan loop.